Right, that's it, just like that. Nothing more. Jy sou nie sommer raai dat 'n top wynlandgoed 'n 4x4 hindernisbaanroete sou hê nie. Dit is juis so 'n roete wat ons op 'n mediadag by Simonsig net buite Stellenbosch gaan verken het. Simonsig vier hierdie jaar 40 jaar van sy Kaapse vonkel en het besluit om 'n 4x4 wynlandroete ervaring op 'n landgoed met Land Rover aan te bied. Ons is verwelkom en 'n bietjie touwys gemaak deur Peer Versveld, die hoofinstrukteur. Daarna is ons 2-2 na die Land Rover Freelander 2's en Discoveries wat ons sou bestuur. Okay guys, so you can fall in one after the other behind me. Tweerigting radio's is in elke voertuig sodat jy darm nie verdwaal of die roete heeltemal op jou eie hoef aan te pak nie. In gelid het ons van Simonsig afgery. Ons het grond en teerpaaie rondom die landgoed aangepak. En net toe elkeen gemaklik agter die stuur is, moes ons omruil met die passasiers sodat hulle ook 'n beurt kon kry. 'n Ruk later is ons terug na die wynlandgoed waar die hindernisbaan gewag het. Ek weet nie veel van motors af nie, maar ek was gewillig om steil opdraande dongas en wat nog als aan te pak. Ek moes my slag wys. Dis ook by die steil opdraand waar ek dalk 'n bietjie meer gas gegee het as wat ek moes, maar ek is oor. That's it, op die krag, that's it. Just like that. En ek het die dam gemis. Ons het weer geruil, maar as dit van my sou afhang, sou ek die hele baan op my eie wou doen. Na daai bult het die adrenalien behoorlik gepomp. Dongas en ander hindernisse het gewag. Al die Land Rovers is tot op die uiterste beproef. Daarna was dit terug na die hoofarea en tyd om 'n wynprosessie by te woon. Ons het 3 wyn op die proef gestel en soos konnoisseurs geruik, geproe en gesluk. Om dit alles af te sluit, het ons in die restaurant Koewei gaan eet. Wie kon dink dat 'n wynplaas meer bied as net wyn en lekker kos? 'n 4x4 ervaring maak mens lus vir nog agterpad avonture. Gaan besoek Simonsig en Land Rover se webtuiste vir inligting en pryse.